Goeiedag almal. God is goed. Jahwe Tob. Die wêreld in die algemeen het 'n verwronge siening en idee van die Here God. En ons moet nie toelaat dat ons siening van hom deur diegene rondom ons gevorm word nie. Ons siening en ervaring van God moet deur sy woord en ons verhouding met hom gevorm word. God is nie soos 'n impulsiewe, wispelturige, afwesige ou man wat uit die lug afkyk na ons nie. God is nie 'n wishing well van enige iets en alles wat ons wil hê en graag wil doen nie. Nee, hy is heilig en almagtig. Luister na Dawid se roep tot die Here God in Psalm 34 vers 8 en 9. Die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en hy red hulle uit. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluksalig is die mens wat by hom skuil. Luister ook na die woorde van die profeet Nahum, daar in die boek Nahum hoofstuk 1 vers 7. Die Here is goed. Hy is 'n toevlug in die dag van benoudheid en hy ken die wat by hom skuil. Die uitdrukking die Here is goed is Jahwe Tob in Hebreëus. En die woord Tob beskryf hom as goed, aangenaam, genadig, vreugdevol, vrolik, vriendelik en liefdevol. Tob skilder ook die prentjie van God se kosbare teenwoordige en goedheid van blydskap, van vreugde en voorspoed vir al sy kinders. Ons as kinders van die Here kan dus met vertroue rus in sy goedheid. Ja, selfs wanneer die wêreld om ons in duisternis en wanorde is. Hy is ons stabiliteit, hy is ons rus wanneer alles om ons geskud word. Dawid verklaar in Psalm 62 vers 6 en 7: Ek het vir myself gesê, word stil en rustig by die Here, want om by hom te wees gee my hoop. Ek vertrou hom, want hy beskerm en red my. Daarom sal ek nie wankel nie. Moet nooit vergeet nie, die Here is goed en hy is jou toevlug. Maak nie saak wat jy vandag in die gesig staar nie. En onthou ook, die Here het nie boosheid geskep nie. Boosheid is die afwesigheid van die goedheid van God. Jahwe Tob beteken God is goed, selfs wanneer dinge sleg is.